Goeienaand julle mooi mense. Vanaand gaan ons aan met Spreuke 1 vanaf vers 8. Kry wysheid in die hande. My seun, luister na wat jou pa jou leer. Moenie wat jou ma vir jou sê in die wind slaan nie. Wat jy by hulle leer, sal jou lewe met goedheid kroon en 'n versiering wees om jou nek. My seun, as goddelose mense jou wil ompraat, moenie na hulle luister nie. Hulle sal miskien vir jou sê, kom saam met ons. Kom ons gaan lê iemand voor en vermoor hom. Kom ons oorval iemand, al het hy niks aan ons gedoen nie. Ons wil hulle lewendig laat verdwyn, net soos in die graf. Soos gesonde mense wat in die dood wegsink. Ons wil baie waardevolle dinge bekom, ons huise volmaak met alles wat ons buit. Word een van ons, dan deel ons in die buit. My seun, met hulle moet jy nie saamgaan nie. Bly ver van die pad waarop hulle loop. Hulle loop agter die kwaad aan. Hulle kan skaars wag om iemand te vermoor. Wanneer 'n voël sien, daar is vir hom 'n wip gestel en 'n vlieg hy mos weg. Maar hierdie mense stel vir hulle self 'n hinderlaag op. Hulle soek self na hulle dood. So gaan dit met elkeen wat met geweld ryk wil word. Sulke rykdom verwoes die lewe van die een wat dit verkry. Ons net tot sover. As julle die video like, geef hom 'n hartjie. As julle of share hom vir iemand wat julle dink dit iets beteken, en dit sal opreg waardeer word. Mag julle 'n geseënde aand hê.